Ek groet jou vandag in die naam van die Here, wat in Johannes 10 vir ons sê, ek het gekom sodat jy die lewe kan hê en dit in oorvloed. Mag jy vandag ook die genade en die liefde van die Here in oorvloed ervaar. Kom ons bid saam. Here, ons buig in eerbied voor U. In ons harte wil ons 'n loflied sing. Ook kon ek jubel, Hemelvader, met 1000 stemme tot U eer. Hoe sou ek juig en tot U nader en U my danklied bring, o Heer? Ja, met 1000 stemme wil ons U dank vir al U goedheid. Dankie dat U vir ons sorg en ons altyd lief het. Ontmoet ons nou deur die woord en versterk ons in ons geloof. U is ons Vader, ons is U kinders. Amen. Ek wil 'n gedeelte lees uit Johannes hoofstuk 9 vanaf vers 27. Terwyl Jesus daar vandaan verder gaan, het twee blindes hom gevolg. Hulle het aanhoudend geskreeu, ontferm U tog oor ons seun van Dawid. Jesus het in die huis ingegaan en die blindes het daar na hom toe gekom. Hy vra toe vir hulle, glo julle dat ek dit kan doen? Ja, Here, antwoord hulle hom. Toe raak hy aan hulle oë en sê, wat julle glo sal gebeur. Hulle kon toe sien, maar Jesus het hulle baie streng beveel, hiervan moet niemand hoor nie. Maar toe hulle daar weg is, het hulle in daar die hele omgewing van hom vertel. Ons lees tot sover. Dis makkelijk om met 'n glimlag rond te loop as en die Here te loof as dit met jou goed gaan. Die toets kom wanneer dit nie so goed gaan nie. Een mens wonder soms, as die storms van die lewe my tref, sal ek die geloof hê om soos die profeet Habakuk te sê, nogtans sal ek in die Here jubel. Of soos Paulus in die Nuwe Testament, wat vir die gelowige sê, wees bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. As jy maar net kyk wat in die land en in die wêreld aangaan, dan vra mens vir jouself, wat is daar vir ons om oor bly te wees? Die pandemie wat die wêreld getref het, het baie dinge verander. En luister gerus, waaroor praat mense deesdae? Wanneer laat jy iemand opgewonde oor praat oor die toekoms? Ons droom nie meer nie. Ons probeer net oorleef. Ons gesprekke is somber en ernstig en elke gesprek gaan draai een of ander tyd by die virus en wat dit aan ons doen. Dis omtrent al waaroor mense praat. En as jy vra oor die toekoms, weet baie mense nie wat om te sê nie. Dis juist in 'n tyd soos hierdie dat ons nuwe drome moet droom. Want drome laat jou met nuwe oë na die toekoms kyk. Drome het nie grense nie. Drome kyk ook nie vas teen vandagse probleme nie. Drome vra nie wat gaan gebeur nie. Drome vra wat kan gebeur en wat wil jy hê moet gebeur. Drome help jou om nie op te gee nie. Dit laat jou vashou in die lewe en dit maak jou opgewonde oor wat voorlê. Kan ek vandag vir jou vra, droom jy nog oor die toekoms? Ek wil jou sommer net nooi om saam met my na een van die mooiste verhale te kyk, wat Matteus opgeteken het. Dis hierdie verhaal van die twee blindes en hulle gesprek met Jesus. Vir 'n blinde was die toekoms letterlik en figuurlik, maar 'n baie donker prentjie. Die samelewing het nie plek gehad vir blindes nie. Hulle was gewoonlik die bedelaars, mense sonder hoop en sonder 'n toekoms. Maar hierdie twee blindes het gedroom oor wat kan
en met hulle blinde oë het hulle iets gesien wat baie mense nie kon sien nie. Ten spyte van hulle slegte omstandighede het hulle nooit opgegee nie. En luister gerus weer na hierdie gesprek tussen Jesus en hierdie twee blindes. Toe Jesus verbykom, roep hulle, ontferm u tog oor ons. En daarmee sê hulle, sien ons tog raak, help ons, ons is blind. Doen ons dit nie ook maar baie keer vandag nie. As ons bid, roep ons en vra ons nie ook maar dat die Here ons moet raak sien nie. Maar dan vra Jesus hierdie belangrike vraag. Glo julle, ek kan dit doen. Want sien, die blindes vra eintlik vir 'n wonderwerk. Hulle vra dat Jesus hulle blinde oë weer laat sien. En daarvoor het jy 'n wonderwerk nodig. Niemand kon 'n blinde laat sien het nie. En nou vra Jesus vir hulle, glo julle, ek kan so 'n wonder doen. As jy mooi luister na hierdie vraag van Jesus, keer 'n mens eintlik in 'n hoek vas. Dit dwing jou om te sê hoe jy oor God dink. Is God in jou oë die almagtige God wat wonders kan doen? Of het jy al begin twyfel aan wat God kan doen? Dis 'n vraag wat jou dwing om te sê, hoe groot is God in jou oë? Die blindes het sonder om te huiwer gesê, ja Here, ja ons glo, U kan dit doen. Toe het Jesus hulle oë aangeraak en gesê, wat julle glo, sal gebeur. En toe gebeur die wonder en hulle kon sien. Hierdie verhaal laat die mense wonder, wat sal gebeur as die Here vandag vir jou en vir elkeen van ons sê, wat jy glo, sal gebeur? Wat sal dan gebeur? Wat glo jy, kan God vir jou doen? As jy in hierdie coronavirustyd, soos die blindes vir die Here, 'n wonderwerk kan vra, wat sal jy graag wil hê moet die Here vandag vir jou doen? Dalk moet ons vra dat die Here ook ons oë genees, soos hy met die twee blindes gemaak het, sodat ons kan sien hoe die Here elke dag in ons lewe teenwoordig is, hoe hy vir ons sorg en lei en bewaar. Partykeer kyk ons so teen ons eie probleme vas, dat ons nie meer God se hand in ons lewens sien nie. Of, dalk moet ons vra dat die Here vandag in sy groot genade weer vir ons 'n droom gee om voor te lewe. 'n Droom wat ons opgewonde maak oor die toekoms en oor alles wat in die toekoms kan gebeur. Of dalk moet ons hom net vra, Here, help my om te glo en te bly glo aan die God wat wonders doen. En nooit te twyfel aan die wonder van sy liefde en sy genade nie. Wat julle glo, sal gebeur. Mag die woord van die Here jou ook aanraak, soos Jesus die twee blindes aangeraak het. Mag dit vir jou vrede bring. Amen. Here, vandag wil ons ook soos die twee blindes vra, ontferm U oor ons, sien ons tog raak. Ons glo, U kan selfs ons stikkende wêreld weer heel maak. Dankie dat ons saam met U altyd 'n toekoms het. Maak ons weer opgewonde oor die toekoms en gee ons weer 'n droom om voor te lewe. Here, en laat U koninkryk kom. En waar ons elkeen ook in hierdie dag gaan wees,
Mag die genade van ons Heere Jezus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees, elke dag deel van ons leven wees. Amen.